ontmoet. As daar ooit een lering is wat een gemeente of een kerk moet kry, is waak teen hoogmoed. Is het waar? Hy sê, jylle moet nie elkeen na sy eie belange omsien. It's me, myself and I. Wat my broer vanmorgen gepraat het. Die siekes gaan voorbij ons los hulle. Die hongeres gaan voorbij ons los hulle. Is het waar, kind van die Here? Maar elkeen ook na die ander sin. Wanneer laas het jy iemand gebel en gesê, my broer, hoe gaan dit met jou? Is jy nog by Jesus? Weet jy, ons neem aan, iemand het by die Here uitgekom en hy sorg uit. Ja. Is het recht so, kind van die Here? Kan dit so wees? Nee, weet jy, Jesus, ek wil dit vanmorgen sê, daar is nie een story van een keer een kindjie van liewe Jesus, altyd een kind van die Here nie. Is het waar? Is elke dag sy, neem jou kruis op en volg my. Bekeer jou van jou verkeerde weer. Bekeer jou van jou verkeerde gedagtes. Ja. Kry jou oor op my, want my oor is op jou. Is dit nie verskriklik? Daar is die deur wat ons kan toetrek. Ek deel jare terug met mense, hulle bly saam in sonde en ek sê, hoor jy, dis een sonde. En hulle skuif na een dubbel verdieping huis met een, daar is ons nou een cementblad tussen die dak en waar hulle slaap die onderste vloer. Ek sê, my dierbare, dink jy nou, God kan nie dier die cement kykie. Is het waar, die dag kry ek amper pakslaas, ja maar sê, vir jy betou vinnig jy ry toedruk. Hoor mooi vanmorgen, kind van die Here. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Ja. Jo, waar staan ons vanmorgen? Wat se gesindheid het ons vanmorgen? Het ons een omgee hart vir mense? Stap ons een extra myl om iemand anders te help? Of gaan dit net, as ek jou help, dan help ek jou so dat jy my weer eendag kan help. Is het waar, kind van die Here? Ja. God sê dan so soos fariseers. Ons groet net hulle wat ons teruggroet. Man, ek het een bierman, hy groet my nie, ek groet om laat die rook draai. Amen. Prys die Here. Dat ons die gesindheid van Jesus sal aanleer. En ek wil het vanmorgen vir jou sê, ek kan dit nie doen nie. Maar weet jy, as ek op my knieën val voor hierdie levende God en ek is erkentlik, en sê, Heere God, gee my die gesindheid. Die gesindheid van liefde. Die gesindheid van deerdra. Die gesindheid van empathie. Ja. Yeah. Is makkelijk om vir iemand te sê, hoor, ek is lief vir jou. Is het waar? Die saak lê om te wys. Ja. Hy sê, hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geacht om aan God gelyk te wees nie. Maar hy het homself ontlede deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. Ja. Is dit nie vir ons vanmôre 'n voorbeeld in my boeta? Ja. Hy was God. Weet jy, hy kom mens word. Hy het in 'n krib is hy gebore. Hy het die laagste plek wat daar was is vir hom uitgekies. Want weet jy, hy het vir ons gewys, wat is nederigheid? Weet jy, ek en sister Selma praat gestraan, daar kom tye in jou lewe, dat jy in 'n leerskool is. Ja. En as jy nie leer nie, gaan jy môre daai selfe toets weer dop. Oor en oor. Is dit waar, toe ons vir 5 of 6 maande hier op die vloer moes gelê het. In die begin, kon ek hier opkom nie. Want die matras is laag op die grond. Maar mens leer het aan, jy kry die waaiblaad om op te staan. Jy moet hem nou weer toets, Bas. Ek sal dit nou nie maak, my broer. Prys die Here. Weet jy wat dit het aan my gedoen? Dit het my geleer, dat toe ek terug is op my bed, dat ek my hande in die lucht kon opsteek. Ja.
en sê, Here God, baie dankie. Ja. Die matras het so nat gekom word hier. Gereeld moes ek kom maar buite sit van die water trek van onder af op. Ek het nou die dag gesê, as jy geld kom, as jy moet 'n nuwe matras, want die springs druk op plekke, wat dan nie lekker plekke is, jy, amen. Maar weet jy wat wil ek vanmôre vir jou sê, as ek hier ver genoeg is daarin, mm. dan gaan my hele lewe klaagliedere wees. Yeah. Here, hoekom gebeur het met my, dit gebeur met my, so dat ek kan terugkyk en sê, tot hiertoe het die Here God my gedra. Yeah. Is het waar vanmôre, as jy die heel dag teerpad loop, en jy sla die grondpad, dan kom jou wiele af. Die gaan wabbel. Hannes, dit wat jylle mee deurgaan, hoor mooi vanmôre, dit is een moeilike story, maar weet jy, God toets jylle getrou het. God het jylle geloof getoets, tot op die uiterste toe. En ek wil vanmôre vir jou sê, in die geloof kan ek vanmôre sien, daar is een groot rooi regmerk. Is dit waar? Hy sê as hy kom, gaan hy nog oordans by ons kind. Geloof. Geloof. Geloof, sonder geloof is het onmoontlik. Weet jy wat maak my? Dat ek nederig is voor mense. Want in die geloof aktiveer ek iets by daardie persoon. Dat hy sal sê, hoorie, maar ek wil ook daar kom aanbid. Is dit waar, kind van die Here? Ja. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo alle name is. Amen. As jy nederig is, dan kry jy ook 'n naam by Jesus. Ha? Ek wil vanmôre vir jou sê, Jesus lyk mense wat nederig is. Wat afhanklik is van Jesus. Want afhanklikheid maak my nederig. Ek besef, Here, ek kan nie een tree gee sonder God wat my vashou nie. Ek kan hom nie vashou nie, man. Hy moet my vashou. Ek het nie die krag en die deursetting vermoë om vas te hou. Ek wil vir jou sê, hierdie 24 jaar het God my vasgehou. So dat die naam van Jesus, so dat in die naam van Jesus, so buig elke knie, wat van die wat in die hemel, en van die wat op die aarde, en wat onder die aarde is. Ja. Jy sal bely. As jy nie hier bely nie, gaan jy daar bely. Ek wil vanmôre vir jou sê, weet jy wat maak belynis? Dat hou my nederig. As ek en my vrou stry kry, pastoor stry julle op, hy is baie jong. As ons stry kry, as daar nie iemand is wat nederig genoeg is, om erkentlik te wees, al is jy die onskuldigste ene, wees nederig en erken en sê, hoor jy, ek is jammer. Weet jy wat gebeur? O nee, maar jy sal nou ou sissie. Nee, weet jy wat gebeur? Daar kom 'n regmerkie langs my naam. Hy was nederig genoeg om erkentlik te wees en sê ek is jammer. Is dit waar vanmôre? Ja. Weet jy waar word ons die meeste getoets? In ons eie huis. Is dit waar? Is dit waar? Is maklik hier in die kerk. En daar by jou werk waar het rook. Is jy daar bereid om die nederigste te wees. En elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is. Amen. Tot heerlikheid van God die Vader. Ja. Kom kind van die Here, kom ons bely en ons laat staan. Nou een rukkie terug, bel iemand my, sê wat berading het. Nou as iemand vir my nommer asseblief, dan sê dadelijk daar. Maar weet jy, die Here sê vir my, stop dit. Nooit die persoon na die persoon kerk toe kom. Ja. En dan kan jy berading doen. Laat sy haar voete in die water sit. Is het waar kind van die Here? Ja. En sy was nog nie hier gewees nie. So weet jy wat, ek stuur vir haar boodskap het. Ek sê my dierbare, weet jy wat, daar is een skrif. Wat die woord van die Here sê, daar is geen verlossing sonder bekering. Nee. Mense soek verlossing. Mense soek bevryding. Weet jy, bevryding kan die gevaarlikste
die gevaarlijkste ding wees wat met jou kan gebeur. Want weet jy, baie mense wat bevryding doen, ek gaan het sê vanmorgen, is selfs so hoogmoedig. Want dis nie meer Jesus wat die werk doen nie, dis hulle. Want weet jy wat, hulle loop op die oude salving. O, dat vertel hulle, jong, jy het jy gesien wat die Heere gedoen het, ek het dit met die man en die man en die vrou, en die Heere het saamgewerkt. Nee, man, is het waar vanmorgen? En weet wat, baie mense drijf aan, daar is demone. Wil jy vanmorgen mooi hoor, daar is demone. Daar is kinders van die Heere wat met demone sit. Wanneer jy oopmaak, die duivel speel nie met jou nie. Is het waar? Ja, waar. Hy kom in, as jy die deur oopmaak, dan kom hy in. Wat wil ek vanmorgen vir jou sê? Ek het nou my ding heel vergeet. Prys God. Ek wil vanmorgen vir jou sê, kind van die Heere, moet nie eie eer vat nie. As jy iemand bedien het en die Heere het saamgewerk, gee God die alle eer. En weet jy wat doen hierdie mense? As hulle bevryding doen, hulle vergeet om die demoon te stuur na waterlose plek toe. En hierdie persoon deur te bid, dat hy sal gevul word met die Heilige Gees. Wat, weet jy wat gebeur as hy demoon uitgaan? Dan gaan haal hy 7 ander, wat baie erger as hy is. Ons bedien in Flamingvlui in ons huisie, bedien ons jong meisie. En die demone begin te manifesteer, sy gil, sy roggel. En die volgende oomblik, soos een golfbal, begin hy op die maag, begin een bol so te hardloop. En sy trek op een hoop en sy gil. Haar oe staan stokstuif in haar oe. En weet jy wat, kind van die Heere, en as het om kinders, en ek jaag die kinders uit, ek sê, gaan uit. En die een sientje gaan uit, en hy kom later in. En ons bedien die meisie, en die Heere maak haar vry. En hierdie kind kom van buiten af. Weet jy, hulle was hier onder die bloed van Jesus. Ek sien mense wys op televisie, hoe drijf hulle die duivels uit, en hulle waarskie nooit die kinders van die Heere, om hulle onder die bloed te pleit hee. Volgend wil ek lering gee, maar daar gaan iemand wees wat het hoor. Ek weet, ek gaan een oproep kry, prijs God daarvoor. Hoor jy, en die demoon gaan in een klein sientje in. En toe die kind terugkom, en hy kom sit langs sy sissie, toe spring sy op en sy hart loop na sister Selma toe, en sy sê, jy moet help, dat die mens wegblijf van my af. Toe verander daar die jong kind, sy oor raak bloed rooi, en sy sien die demoon wat by haar uitgaan het in die kind. En ons moet die klein sienkie bedien. Die kind hardloop verby by, ek skrik so, ek bid nog, ek het hom amper geklap. Die aand, my dierbaar is, toe kom die vrees oor by. Ek weet nie hoe kom die, ek vertel man. Ek sê vir sister Selma, hoor jy, ek dink vandaan moet jy die kant slaap, ek gaan die kant slaap van jou. Amen. Maar wat wil ek vanmorgen vir jou sê? Jesus is een werkelijkheid, maar die bose geeste is ook een werkelijkheid. En weet jy, as jy begin hoogmoedig raak, maak jy die deur oop vir een bose mag om in te kom. Amen. Mag Jesus ons help. As dit vir jou nie een lering is vanmorgen nie, wat God vanmorgen met my praat. Moet nie iets doen uit selfsug nie. Moet nie iets doen om iets terug te ontvang nie. Of ydele eer, dat mense jou oplig nie. Maar nederig, moet die een teen die ander wees. Ach, iemand anders te hoor is jouself. Ek hoop hierdie, is vir elkeen van julle vanmorgen, een hand in die boezem steek. En sê, Heere, waar staan ek vanmorgen? Heere, is ek nog nederig voor u? Of Heere, het ek geestelik hoogmoedig geraak? Broer Jannie, sê jy geestelik nederig hoogmoedig? Amen. Nee, ek wil vanmorgen vir jou sê, waak en bid daarteen. As God jou oplig, gee hom die eer. Ek sê weer vanmorgen, as God jou oplig, gee hom die eer. Ek sal altyd die Heere God al die lof, al die eer, al die aanbidding gee vir hierdie kerk wat ons gaan bou.
Amen. Prijs die Heere, want God gaan werk in mense se harte. Prijs die Heere. Is daar vanmorgen iemand wat wil sê, Heere, ek vraag vanmorgen, ek gaan nie vir jou bid nie, maar wil jy nie vanmorgen jou hand in die licht opsteek en sê, Heere, hierdie is vanmorgen vir my gewees, ek weet jy wat vir jou was hier, maar het was waarlik vir my vanmorgen. O Efraim, wanneer as ek jou oplig, hoogmoedig word nie. Heere, ek roep vanmorgen nederigheid oor hierdie gemeente. Heere, dat ons mekaar sal lief hê, dat ons mekaar se laste sal dra, en so God se wet sal vervul. Seën elke een vanmorgen, Heere, help ons, Jesus, dat ons, Heere, altyd sal besef, dit wat ons het, kom van Jesus. Dit wat ons het, is net geleen. Dankie daarvoor, Heere. Heere, maar dit wat U vir ons gegee het, dat ons mooi daarna sal kyk. Dankie, Heere. Amen en amen. Heere, God seën vir julle, kom ons sing 'n lekker liedjie saam tot eer van die Heere, prys die Heere. Almagtige Heere, Heere, U is so liefdevol. Amen. U is so vol genade. Dankie Heere. My God, ons verstaan dit nie elke morgen nie. Of elke dag nie. Of nadat ons met iemand gepraat het nie. Of hier by die kerk nie. Heere, ons is nederig voor U vanmôre. Jesus, dankie Heere. Heere, as sondaars. Seën elkeen, Heere, wat die naam aanroep. Wil elkeen behoed en bewaar. Elkeen se wense vervul. Heere, help ons om U naam te eer en nederig te wees. Jesus. Teenoor ons geliefdes. Jesus, Heere. Teenoor vreemdelinge. Yes, Lord. Heere, ons wil U naam prys. Ons wil sing en dans. Ons wil lofgesange sing. Ons wil alle eer aan U bring. Amen. Jesus. Heere, ons vra dat U ons sal vergesel Jesus. Op ons pad huis toe. Koning Jesus. Heere, seën hierdie gemeente. Jesus. Dankie Heere vir al die beloftes wat U aan ons gemaak het. Dankie Heere. Heere, ons wag daarvoor. In Jesus naam. Ons glo in Jesus. Amen. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Mag die liefde van die Heere Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God onse Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Heere verwag op die wolke sê saam met my. Amen. Heere seën vir julle. Gaan in